Ek het nou so 'n bietjie observasie gedoen onder myself, heel eersens, my vrou sou my na die tyd nou ook onder. En so onder algemeen het die atmosfeer rondom Kersfees. En jy sal agterkom dat mense soos ek, want ek is nou mens soos jy, jy weet waar jy nou baie ongeduldig is op die pad of so, is jy bietjie meer geduldig en vreedsaam. So jy sal my Here vir jou sê, ry jy maar. Nee, ry jy maar. Nee, is so cool. Terwyl, ek gee hom net so 3 dae, dan sê hy hom sy ou self. Hy dan, hoekom ry die ou alweer voor my? Net gister het jy vir hom gesê, hy mag maar ry. Nee. Maar dit is hoe ons optel en dan is ons so vreedsaam en vreedsaam by Kerstyd, nee. Ons eet so lekker, want ons lyk so lekker. En al hierdie dinge. Maar het julle agtergekom, daar's 'n ander atmosfeer wat heers onder ons mense wanneer dit by so geleentheid soos Kersfees kom. So half of ons meer mekaar kan akkommodeer en mekaar kan half toelaat om te wees wat hy is, waar ons in ander tye dit nie doen nie, terwille van Kersfees. Maar toe het ek 'n bietjie verder gedink oor, dit is 'n vrede wat ons self, onder ons self kweek, wanneer ons sekere atmosfeer, sekere omgewing ons self bevind, wanneer ons dan op 'n ander manier optree, as wat ons normaalweg optree. En ek het 'n bietjie gaan kyk oor, wat sê die woordeboek? Nou, dit is 'n Engelse woordeboek, wat dit sê, wat vrede is. En hy sê eersens, shalom. Nou shalom is die Hebreëse woord vir vrede. Jy weet, dis hoe die Jode mekaar daai tyd gegroet het. Shalom, vrede vir jou. Mag daar vrede wees vir jou. En dan sê die woordeboek verder, peace. Nou ons allemaal wil peace hê, vrede. Nou dit is die een woord wat nou baie duidelik is. Maar dan, wat my baie interessant is, wat hy sê, is completeness. So as jy nie op 'n plek is van vrede is, is jy nie compleet nie. Dis my baie interessant, hoe baie van ons as mense sit in stikkende wêrelde, in stikkende situasies, stikkende verhoudings, waar hulle onbreekbaar voel, onwelkom voel, net stikkend voel. En het nie vrede met hulle self nie. Vrede met ander mense nie. Vrede met hulle omgewing nie. En dan, welfare. Yes, het ek gedink, yes, ek sal vrede ervaar as ek die lotto wen. As hy net so 1 paar miljoen is. Yes, lekker achter oor sit. Daar by Hawaii, met die lekkerste surf. Vrede. En iets wat ek toe nou daarby achterkom, ook, wat hy sê is, health. Hoe baie mense het nie vrede met hulle self nie, omdat hulle lichaam ongezond is, of daar's gebrokenheid in hulle lichaam, hulle is nie gezond nie. Prosperity gaan nie selde met welfare, maar, dit sê weer eens vir my, weet julle wat sê dit alles vir my? Dit sê vir my, dat baie van ons, en ek sluit myself daarin, wil ons self koppel aan iets, om vrede te hê. Iets wat rondom ons gebeur, iets wat rondom in ons lewens, direk of indirek, so dat daar vrede kan wees. Daar moet geld wees, daar moet status wees, daar moet rykdom wees, daar moet regte verhoudings wees, daar moet die regte aansien wees, al hierdie soort van goed, bring 'n vrede in my, en ek wil nie sê, dit is alles net verkeerd nie, dit help aan daarmee, maar, wat ek toe besef, is dat hierdie soort van vrede is, in ons lewens, hou nie, gezondheid is nie vir altyd nie, maar nou en dan moet jy 'n pilletjie drink, jou geld hou nooit vir ewig nie, voorspoed is nie altyd daar nie, en so kan ek aangaan, maar waar is
vrede. Nou sê die Bijbel vir ons, Efesiërs 2 vers 14, hy sê, Paulus kom en dan praat hy van Jesus, en sê hy, hy is immers ons vrede. Hy is immers ons vrede. Die ding is net, vrede, wat ons baie keer dink, is nie politisch nie. Wat jy sien, ons sit in, juist in die diverse samenleving in hier in Suid-Afrika, waar selfs groepe, ethiese groepe nie met mekaar hoe weg kan kom nie. En ons sien in die wereld, dat daar nooit, ooit vrede is tussen mense nie. Tussen groepe nie. So ons kan nie sê dat polities daar vrede is nie, want selfs hier in Suid-Afrika kan partijen nie saamstaan en saampraat nie, hulle moet mekaar uitmoor. So polities. En Jesus sê, hy sê die een nasie sal teen die ander nasie opstaan. Dit sal altyd daar wees. Want hoekom? Want Jesus een macht ding hy ook betrokke. Want as ek hy macht kan kry, dan sal ek hierdie vrede kan bewerkstellig. En die wereld skree, hoe mooi. En hulle skree ook hier op Kersdag. Vrede, vrede vir julle. Maar is daar vrede? Nee. Want die vrede is nie politisch nie. Vrede is ook nie emotioneel nie. Jy sien, baie keer wil ons sekere goed emotioneel koppel. Jy weet, dit is soos 'n gesondmaakpilletjie. Ons wil hy pilletjie drink, sodat ons goed kan voel. So wil ons emotioneel koppel aan goed, soos wat ek nou net genoem het, buite faktore in ons lewens, en of het nou wat ook al is, wil ons daarin anker, om vrede te ervaar, sodat ek emotioneel opgebou kan word, met dit wat rondom my gebeur. En dan denk ons, en dan kom maar gebeur daar iets, en my boekie ruk 'n bietjie deur iets, en ek is emotioneel stabiel. My hele wêreld is onvrede. So vrede is dit nie. Maar wat is vrede? Vrede is 'n verhouding met God. Die Bybel sê iets so mooi daarso oor hierdie vrede wat 'n verhouding met God is. Hy sê daarso in Lukas 1 vers 77 om kennis van die saligheid aan sy volk te gee in die vergifnis van hulle sondes om ons voete na die pad van vrede terug. Met ander woorde, wat hy daar sê is, dat ons hierdie kennis van die ontvanging van God, van saligheid, en wanneer ons het ontvang, sal het ons in die voete rug van vrede. Wat in hierdie ding, en het klink soos 'n cliché, maar dit is iets waar die kerk nie baie oor gepraat het in die verlede nie, wat ek weet nie hoekom het gemis het nie, is dat die fundament van alles gaan oor verhouding met God. As jy werklik waar vrede wil hê, dan moet jy in verhouding staan met God. En al manier hoe ek in verhouding kan kom met hom, is om eerstens in sy saligheid in te kom, en sy saligheid in my lewe te ervaar, maar ook wanneer ek in hierdie saligheid van God is, in sy vrede in te loop. Want vrede gaan jy nie vir jouself bewerkstellig nie. Vrede kan jy nie vir jouself kweek nie. Dit kom van God af. En daarom moet ek in verhouding wees. Hoekom moet ek in die verhouding wees? Want in eerste plek, hy nooi ons na vrede, sodat ons het moet ontvang. Hy sê Romeine 5 vers 1, omdat ons dan uit die geloof regverdig is, hoor nou mooi, ons het het ontvang, het ons vrede by God, deur ons Here Jesus Christus, omdat ons het ontvang het. Wanneer jy in verhouding met Christus staat, ontvang jy sy vrede, want dan is jy nie meer afhanklik van die wereldse vrede en dit wat vir jou gebied word nie, maar wanneer dit na jou toe kom, is dit 'n pluspunt. Dan sê jy, dankie Here, want ek is in vrede met u. Maak nie saak wat nie. Want ek het ontvang. En daarom moet ek in het groei. Petrus sê, 2 Petrus 1 vers 4, 1 vers 2, mag genade en vrede vir julle vermeerder word, deur die kennis van God en Jesus onse Here. Mag die genade en vrede vir julle meerder word. So meer ek in God indelg, hoe meer ek in om sy dieptes ingaan,
en in hom groei, hoe meer zal sy vrede groei. Hoe meer zal ik, kom ons praat op plein Afrikaans, hoe meer ik God leer ken in mijn leven, en toelaat dat hy in mijn leven werkzaam is, en iets in mijn leven doen, hoe meer op een plek zal ik komen waar vrede is. Ik zal in een plek wees waar ik met mezelf in vrede is. Ik zal op een plek wees waar ik met mensen in vrede is. En ik zal op een plek wees waar ik met God in vrede is. Want hoe baie mense in vandagse lewe is nie met vrede met homself nie, is nie vrede met mense nie, is nie vrede met God nie. En ons moet groei. Hoe meer ons van hom ken, hoe meer sal ons groei. En dan sal het bewerk stellig in ons levens. Filippense 2 vers 12 en 13 sê, werk julle eie heil uit met vrees en bewering, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehaal. En dan sê Jesus in Matteus 5 vers 9, en ek wil dit vir julle lees, salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. En op een fout wil ek vanavond net vir jou sê, wat die Efesiërs vir ons in al hierdie pakkie vir ons sê is, jou vrede is in Jesus Christus. Die Bijbel kom en dan sê Jesaja 5 vers 9, dat hy ons vrede vir ons is. Een kind is vir ons gebore. Hy is ons raadsman. Hy is ons vrede vir ons. En wanneer jy op een plek kom en werkelijk waar ingeboeken, ingebukken word, in hom in, het jy vrede. Maar buiten hom, het jy nie vrede nie. Nou laat my nou denk, sorry, aan hierdie fliek, ek weet nie of julle dit gesien het, die Meet the Parents. Het weet al die fliek gesien. Nou hierdie fliek gaan so, en dan sê hy, as jy die familie, is nou twee familie, dan moet die ou nou introu in die familie. En toe sê die ou vir hom, all in the circle, dis nou die pa, all out the circle. Nou, jy kan in die vrede van God wees, of jy kan buiten die vrede van God wees. En hy wat? Dis een keuse. Dis een keuse, waar jy jouself vanaand wil bevind. Niemand gaan het vir jou bewerkie. Niemand gaan vir jou aanhelpie. Ja, jy kan die beste presente kry. Jy kan die beste familie rondom jou hê. Jy kan al hierdie goed hê, maar as jy nie vrede in Christus het nie, het jy nie vrede nie. So ek wil vir jou alle vrede oor jou leven uitspreek. En vanaand, na môre, waar dit Kersfees word, dat God se vrede jou oorspoel en verander. Want het is Godse vrede wat ons verryk en verlig.